Studies het gewys dat die falende hart verhoog die vermoë om ketone te oksideer. So dit beteken dat die karnivoor dieet is baie geskik vir mense wat sukkel met hartsiekte, want dit is juis in die hart se guns dat daar ketone is, want soos ons nou net gesien het, 'n falende hart verhoog die vermoë om ketone te oksideer. Studies by mense het bevestig, falende harte toon verhoogde ketonoksidasie en die hart verander letterlik sy brandstofvoorkeur om metabolies te oorleef. Een van die belangrikste effekte van ketone is die vermindering van vaskulêre uitpompweerstand. Die vaskulêre uitpompweerstand verwys na die weerstand waarteen die hart bloed uitpomp. En ons kan dus sien dat ketone help om hierdie vaskulêre uitpompweerstand te verminder. Wanneer vaskulêre uitpompweerstand verhoog is, moet die hart harder werk om bloed deur die bloedvate te stoot. Ketone help egter om bloedvate te ontspan en vaskulêre weerstand te verlaag en die hart se werkslading te verminder.